Hallo en welkom by vandag se formasiereis. Ons teks vir die week is uit 2 Korintiërs 3 vers 17 en 18 en ons gesels saam oor transformasie deur die Heilige Gees. Mag jy vandag wanneer ons die teks lees en saam gesels diep bewus wees van die Heilige Gees wat in jou werk. Kom ons lees saam. Die Here beteken hier die Gees. En waar die Gees van die Here is, is daar vryheid. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al hoe meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Saam met hierdie teks wil ek vanoggend 'n volgende teks lees uit Genesis 1 vers 26 en 27. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as sy beeld van God, het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Nou toe ek in die laerskool was, het ons 'n kas in die motorhuis gehad. En hierdie kas was 'n kas wat daar in die hoek gestaan het en daar was 'n klomp verskillende toerusting wat sommer so bo op hierdie kas gestaan het. Nou, die kas was redelik weggesteek so in die hoek en jy moes redelik mooi kyk om presies te sien hoe die kas lyk. Hy was geverf met 'n klomp laag verf en 'n mens kan nie eintlik gesien het hoe hierdie kas oorspronklik gelyk het nie. Ons trek toe na 'n dorpie waar daar iemand woon wat baie goed is met houtwerk en met restaureerwerk. Nou vir een of ander rede besluit my ouers toe dat hulle hierdie spesifieke kas uit die motorhuis gaan haal en vir hierdie oom gaan gee om te restaureer. Nou toe ons hierdie kas terugkry, kon ons nie glo wat ons sien nie. Dit was die mooiste kas met 'n rooierige houtkleur wat ons eintlik glad nie verwag het nie. Die oom het vir ons vertel dat hy omtrent 7 laag verf moes afskuur voordat hy die oorspronklike houtkleur kon sien. Ewe skielik was daar mooi patrone wat sigbaar geword het op die deure van die kas. As gevolg van al die laag verf kon 'n mens dit natuurlik nie duidelik sien nie. Daar is ook pootjies aan die onderkant van hierdie kas ontdek wat voorheen met 'n plank toegekap was. Toe ons hierdie kas terugkry, is hy verseker nie terug motorhuis toe nie, maar het 'n spesiale plek in ons sitkamer gekry. Die kas was eintlik in die eerste plek gemaak om in die sitkamer te staan en om nie toegepak te word in die motorhuis nie. Nou in Genesis 1 vers 27 lees ons dat God ons volgens sy beeld skep. Nou dit beteken dat God ons skep met goddelike eienskappe. Ons is God se verteenwoordigers en sy medewerkers hier op aarde. Tog vergeet ons so maklik hoe en hoekom God ons geskep het en begin ons identiteit in die dinge rondom ons vind. Ons begin byvoorbeeld om onsself te vergelyk met ander. Ons dink dat ons die nuutste huis moet hê, dat ons geld moet hê, dat ons sukses moet hê. So ons vind eintlik wie ons is in die wêreldse dinge. En ons raak al hoe meer verwyderd oor hoe God ons oorspronklik gemaak het, wat sy bedoeling met ons was. Dan is dit amper soos die houtkas wat in die motorhuis land en toegeverf word onder laag en laag verf. Ons vergeet dat ons God se teenwoordigers is. Hy het ons gemaak om in die sitkamer te staan. Hy het ons gemaak om sy heerlikheid uit te straal. So in Pinkstertyd word ons veral bewus van hoe die Heilige Gees ook werk. Die lewe gebeur met 'n mens en ons vergeet wie ons is in Christus. Ons vergeet ook hoe Christus ons geskep het en hoe God ons geskep het en wie ons in Christus is. Dalk is jy vandag op 'n plek waar jy voel jou ware identiteit is as te ware toegeverf en dat jy nie meer weet wie jy is nie. Jy weet God is lief vir jou
en jy weet dat jou geskep, maar jy kyk vir jouself en sien nie meer God se werking in jou lewe nie. In vers 18 sien ons dat ons al hoe meer verander word om aan die beeld van Christus gelyk te word. Hierdie veranderinge kom nie uit onsself nie, maar dit is die Heilige Gees wat ons help en ons lei. Om te verander en om oop te wees vir die werking van die Gees is nie altyd 'n maklike proses nie. Net soos wat die oom met baie liefde en sorg die laa en laa verf van die kas af moes skuur, so kom skuur die Heilige Gees ook die dinge in ons lewens af wat nie daar hoort nie. Nou hierdie proses kan natuurlik soms ook pynvol wees. Want dit is nie maklik om van sekere dinge ontslae te raak as jy vir baie lank jou identiteit daarin gevind het nie. Die wêreld laat ons ook soms voel dat ons nie goed genoeg is nie en dat God ons nie kan gebruik nie. Doch wanneer ons die Here toelaat om deur sy Gees die dinge af te skuur wat ons verhinder om meer en meer soos Jesus te lyk, begin ons Jesus se liefde en heerlikheid uitstraal. So vandag wil ek jou uitdaag om stil te raak en oor jou lewe te dink. Wat is die dinge waarin jy jou identiteit vind? Wat is die laaf verf wat oor die jare bygekom het wat jou lewe beïnvloed en bepaal? Die Here het jou geskep vir soveel meer. Die Here het jou geskep om hom te verteenwoordig hier op aarde. Watter dinge moet afgeskuur word sodat God se heerlikheid deur jou kan skyn? Kom ons bid saam. Here Skepper God, U is die Skepper van die hemel en die aarde, van alles wat rondom ons is, maar ook van elke mens op aarde. Dankie dat U ons volgens U beeld geskep het. Here, soms vergeet ons wie ons is in U en ons begin lyk soos die wêreld en wat die wêreld van ons verwag. Werk deur U Gees in ons harte sodat ons kan weet wat van ons afgeskuur moet word, sodat ons al hoe meer soos U kan lyk en kan word wat U ons bedoel het om te wees. Amen.